onderdanig wees en afhankelijk wees van die manse opinie. Ja. En ek dink op 'n manier is dit so oor geslagte oorgedra. So ek dink jy is heeltemal reg om te... Goeiedag en welkom by Wie is ek? My naam is Lise Swart en my gas vandag is kliniese sielkundige van Ook Memory and Psychology in Stellenbosch, Anton Böhmer. En ons is besig om 'n hele reeks van gesprekke te doen oor persoonlikheidsversteuring. So as hierdie nou jou eerste ene is, baie welkom. Gaan kyk gerus na al die ander wat ons al bespreek het. Onthou persoonlikheidsversteurings altyd die wat ons almal belangstel is, soos narcisme en antisosiaal en histrionies en daar's grenslyn, borderline. Alles is al bespreek, so gaan kyk gerus daarna. Nou vandag, Anton, praat ons oor afhanklikheidspersoonlikheidsversteuring en dis nou vir my interessant want die afgelope tyd ons nou gepraat het oor al die ander dan word antisosiaal en narcisme en histrionies en grenslyn is almal in 'n groepie. So waar pas afhanklikheidspersoonlikheidsversteuring dan nou in? Hulle het 'n ander groepie. So die wat jy nou genoem het, Lise, kom baie keer met baie sterk emosies na vore, weet, kom baie sterk uit in opsigte van mense se ervarings, weet, en hulle teenreaksies teen dinge waarvan hulle nie hou nie of waarvan hulle baie hou. Maar dit is nogal baie, ek wil amper sê, blatant hoe dit na vore kom. Met hierdie kluster waarin afhanklikheidspersoonlikheidsversteuring deel van is, kom daar baie meer angs na vore. Weet, hulle is baie meer mense wat persoonlikheidstrekke ontwikkel oor tyd, as gevolg van onsekerheid oor hulle self, as gevolg van sekere dinge wat hulle vermy, of mense wat hulle vermy, of sekere dinge wat hulle obsessief doen. En dit is 'n baie interessante groep, want ek dink mense sien hulle baie minder raak, omdat dit nie so blatant na vore kom nie. Hulle is diegene wat in verhoudinge baie meer onderdanig is, of baie meer dinge op hulle eie probeer doen, om hulle eie spanninge en so aan te hanteer, of weer eens vermydend is, die vermydingspersoonlikheidsversteuring, wat eintlik net wegraak. Mense sien hulle nie raak nie, maar hulle kry almal ook baie swaar op 'n ander manier. En as ons kyk na die afhanklikheidspersoonlikheidsversteuring, dan is die leidraad in die woord. Jy weet, hulle raak geweldig afhanklik van ander persone deur hulle lewe. Op so 'n manier dat dit vir hulle baie moeilik is om hulle eie selfstandigheid te vestig. So hulle is, as mens kyk na die kriteria in die DSM-5, hulle is mense wat baie graag die insette van ander mense wil hê as dit kom by enige vorm van besluitneming. En dit kan 'n besluitneming wees wat ek gaan doen na skool, of weet, wat ek vandag by die winkel moet gaan koop. En nie eers groot besluit is soos of ek nou 'n motor moet koop of wat ek wil nie. Daardie tipe dinge wat ander se insaag vir hulle geweldig belangrik is. Ook as hulle, kom ons sê, akademiese werk moet doen. Hulle het 'n groot behoefte dat ander mense net die goedkeuring moet gee dat dit goed genoeg is. So dit is die afhanklikheid van ander mense, maar ook goedkeuring van ander mense wat vir hulle baie belangrik is. Okay, so dis nou, ekskuus, ek wil daai van net seker maak dit gaan dan met ander woorde oor die soeke na die goedkeuring van ander. Ek wil nie eintlik uitstaan omdat ek anders is of miskien in verkeerd is nie. Ek wil hê jy moet vir my sê wat jy doen is reg. Ek sien jou, jy's reg. Is dit ja, ek sê dit versigtig. Ek dink daar's twee ander goed daardeur. Ek dink daardie woorde wat die ander persoon sê, hulle daar's geweldig baie sekuriteit vir hulle daarin. In terme van iemand anders moet vir my die sekuriteit gee. So nee, dis nie noodwendig nie in terme van dat ek goed genoeg is nie, want ek dink nie ek is goed genoeg nie om die waarheid te sê jy is my alles. Jy is die persoon of persone wat vir my werklik voel ek het enige standvastigheid. As jy nie daar is nie, dan kan ek niks doen nie, dan is ek geweldig hulpeloos of magteloos. So hulle daardie sterk onsekerheid oor hulle self en daarom is hulle ook baie geneig om konflikte vir my. Hulle hou nie daarvan as daar 'n argument is nie, hulle hou nie daarvan as mense verskil van mekaar nie, dit hoef nie eers 'n debat te wees nie. En daarom sal hulle probeer so ver as wat hulle wil kan net om die vrede te bewaar of as daar konflik is dit net weet te vermy, want dit skep hulle baie baie spanning en vrees en hulle voel baie weerloos ook as daar baie dominante mense rondom hulle is, mense wat baie
uitgesproken mag wees of sterk opinies het. En hulle sal baie meer, kom ons sê, ondersteunend wees ten opsigte van iemand anders as 'n opinie, eerder as om hulle eie opinie te lig. Of net sê nie, ek het nie regtig 'n opinie daaroor nie. So hulle is baie keer baie sagte persone, hulle is mense wat in verhoudings eintlik maar altyd saamgaan met wat die ander persoon besluit of sê. Dis vir hulle baie moeilik om self initiatief te neem, te sê, kom ons gaan vandag en ons gaan doen dit, weet, ons gaan op hierdie lekker uitstapie gaan, ons gaan piknik hou iwerste, of hulle kinders iwerste invat, of sovoorts. So, hulle is, en ek denk die ander deel wat interessant is, alhoewel hulle baie, wat is die woord, aangewese is, dat hulle baie staat maak op 'n ander persoon, wanneer 'n verhouding eindig, beweeg hulle baie vinnig na 'n volgende verhouding toe. Want het is vir hulle baie moeilik om alleen te wees. Deels as gevolg van daai onsekerheid of hulle ding op hulle eie kan doen, maar dit is weer eens daai soeke na sekuriteit in 'n ander persoon wat vir hulle kan bystaan, wat vir hulle baie sterk leiding kan gee oor dinge wat hulle self onseker oor voel. Maar hulle kan ook dan natuurlik hierdie onrealistiese verwagting hê van wat hierdie ander persoon alles vir hulle kan doen of hoe hierdie ander persoon vir hulle beskikbaar moet wees. En ek dink vandag in 'n wêreld met sosiale media is dit 'n baie moeilike ding, want hulle kan die hele tyd verwag dat hierdie persoon daar moet wees as hulle deur 'n moeilike tyd gaan of as daar 'n krisis is. En dit kan enige krisis wees, van die geraadsteer wat nie oopgaan nie, tot jou rekenaar wat nie wil aanskakel nie, tot jy is onseker hoeveel waspoeier jy in die wasmasjien moet gooi. Dit kan enige so iets wees. Of ook in terme van by die werkplek. Weet, nou is daar iemand wat vanoggend jou nie gegroet het toe jy ingestap het nie. En nou is hier die gevoel daar so, nou is hier die baie groot probleem en jy weet nie wat om te doen nie. So jy bel die ander persoon om vir jou leiding te gee. Of vir jou net te sê, moenie bekommerd wees nie, jy sal okay wees. Jou eie selfversekerheid is so laag, dat jy heeltyd hierdie sekuriteit, versekering moet kry van 'n buitepersoon. En die versteuring is natuurlik die konstante. Dit is hoekom mense, want ek dink baie mense wat nou luister dink, o, maar Griet, maar ek het 'n maatjie wat ek baie keer bel vir advies, of ek het iemand wat ek baie keer voel, iemand hulle moet gaan vir my help. Dis normaal, mense, dis normaal. is, wat Anton nou sê, praat ons nou van, dit is ekstreem, en dis 'n konstante, dis nie iets wat kom en gaan in net sekere tye en so nie. Ja, absoluut. En ek dink die hele ding van versteuring is, dit is weer eens 'n spektrum waar ons kyk, en ons moet 'n klomp kriteria punte daarop raak sien, om dit werklik te identifiseer as 'n persoonlikheidsversteuring en nie net sekere trekke nie. Want ons almal het nie alleen advies nodig van ander mense nie, ons het ook ons tye van onsekerheid wanneer ons wel groot besluite moet neem. Of ons hierdie bevordering moet vat, wat beteken ons gaan na 'n ander stad toe of na 'n ander land toe, weet, of ons hierdie tree moet vat om verloof te raak, of ons, weet, hierdie huis moet koop, of wat het ook al mag wees. En dan is dit baie belangrik om ander mense se advies te vra. Maar as ons hierso kyk, dan gaan dit regtig dat hierdie persoon nie regtig die selfvertroue het om klein besluite te neem nie, en ook voel dit kan net gedoen word as die ander persoon daar is saam met hulle, eintlik die rubber stamp sit op die besluit, of dat hulle nie die ander persoon se besluite uitvoer. Die afhanklikheid daarvan is baie baie sterk. En ek dink ook wat ons ook sien as dit is, dat hulle sien hulle self ook as minderwaardig met mense in hulle ouderdomsgroep, selfs op skool, dat hulle voel ander kinders is sterker, slimmer, mooier, meer selfstandig as hulle self, en daarom sal hulle baie keer weer eens meer net in die agtergrond staan. Hulle wil nie in die spotlight wees, of die aandag kry nie, want dit, as jy die aandag kry, moet jy dalk iets doen of sê, en jy voel nie jy die vermoë om dit te kan doen nie. Ek gaan nou iets sê wat ek nie weet of ek dit moet sê of mag sê of enigiets nie, maar ek weet nie hoekom, en hierdie voel vir my soos iets wat nogal baie onder maas en dogters gebeur. Ek weet nie hoekom ek nou hierdie woorde opkry nie. Ek het al baie keer gesien dat al twee dogters wat nie kan keuses maak, enige besluite maak as die ma nie eers ja of nee sê nie.
Ek gaan dit selfs verder vat, Lise. Ek gaan selfs sê, as ons kyk na patriargie en hoe samelewings oor eeuwe deur mans beheer en gedomineer was, was daar altyd amper die verwagting, die vrou gaan altyd onderdanig wees en afhankelijk wees van die mans opinie. En ek dink op 'n manier is dit so oor geslagte oorgedra. So ek dink jy is heeltemal reg om te sê dat ons sien dit baie keer met ma's en dogters, maar ek dink ons sien dit ook baie keer met pa's, wat dan ook bekommerd is oor die kind, die seun of die dogter se vermoë om sekere dinge te doen, en hulle raak so dominant in terme van besluitneming of om rigting te gee ensovoorts, dat het later vir hierdie jong man of jong meisie baie moeilik is om hulle eie besluite te neem, sonder pa of ma wat regtig vir hulle sê, dit is wat jy moet doen, wat baie op 'n sterk manier die leiding gee. En ek dink dan soek hierdie persoon deur hulle lewe, iemand wat dit vir hulle kan doen, wat daardie rol vir hulle vertolk, amper soos 'n ma of pa, sterk ma of pa figuur. Ja, want ek dink nou, wat natuurlik nou die gevaar hiervan is daar iets gebeur met die persoon aan wie jy afhanklik is. As daar die persoon nou nie meer daar is nie, of hierdie persoon besluit hulle beweeg nou aan, dan is dit ons nou obviously jou angst, jou verwerping, en dan om te gaan soek na iemand anders. En ons begin al meer in 'n lewe of in 'n wêreld leef waar mense bewus raak van hierdie goed en hulle begin nee sê vir grense. Hulle sal nee sê vir iemand wat die hele tyd jou stempel van approval wil hê. So mense sal begin sê nee, maar kyk, jy moet mos nou self besluit. Met jouself. Dit klink so mooi as jy dit sê, Lise, maar ek dink nie jy is heeltemal reg. Want so is ek nie. Okay. Nee, ek dink nie so nie, want ek dink alles mense bewus daarvoor. Dit is dinge waarvoor hulle val, weet hulle wil graag help. Ons word groot gemaak met die idee, jy moet lief wees nie alleen vir jou naaste nie, maar as die persoon in 'n krisis is, moet jy gaan uithelp. Die probleem is dat hierdie persoon kan so baie krisisse in hulle lewe hê, nie noodwendig krisisse in die wêreld daar buiten nie, maar meer in terme van krisisse van hulle voel magteloos om sekere dinge reg te doen. En dat jy graag uithelp, want jy is gee om vir die persoon, jy is lief vir die persoon. En dit word dan later die patroon wat in die verhouding plaasvind. En as die persoon dan besluit, ek het nou genoeg gehad en sovoorts, natuurlik is dit 'n krisis vir die persoon wat meer afhanklik is, maar hulle is ook in staat om aan te beweeg, soos ek vroeger gesê het. Ek besef ook nou, hulle kan baie maklike slagoffer wees. Kan hierdie verskriklik baie maklik misbruik ook. Natuurlik, hulle kan dit baie maklik misbruik, veral as hulle dominant wil wees. En nou het hulle iemand in hulle lewe, 'n lewensmaat wat baie afhanklik is en in basis alles glo wat hulle sê of alles doen wat hulle voorgesê word om te doen, so dit kan 'n baie ongesonde verhouding word. Maar ek dink die ander deel wat baie sterk ook na vore kom, die vrees hierso vir die persoon gaan nie net in terme van hulle eie onsekerheid nie, hulle word baie keer groot gemaak met die idee van dit is hierdie verskriklike wêreld daar buitekant. Hier is al hierdie akelighede in hierdie wêreld en die wêreld is so kompleks en uitdagend, jy moet eintlik bang wees vir die wêreld daar buite. So dis hoekom hierdie behoefte ook geskep word aan iemand anderste, wat die wêreld daar buitekant help trotseer, of vir hulle leiding gee hoe om moeilike dinge in die wêreld aan te pak, of dalk selfs om te sê, dis okay as jy dit heeltemal vermy, as jy net by die huis bly, en ek sal vir jou sorg. Anton, dit is een baie interessante en Dis nogal baie mense kopie om te kry, maar die tyd het ons ongelukkig ingehaal. Mense, indien jy enige vrae het, jy kan ons kontak deur die webwerf, gaan na www.wieisek.co.za. Hierdie is Anton Böhmer, kliniese sielkundige van Oak Memory and Psychology in Stellenbosch. Al sy besonderhede sal beskikbaar wees saam met hierdie video. Soos ek aan die begin gesê het, ons is nou al vir die hele rukkie besig met 'n reeks van gesprekke oor persoonlikheidsversteurings en die verskillende soorte. So gaan kyk gerus en altyd mense, wees versigtig, alles is menslike gedrag en menslike simptome, so mense moet nie altyd sommer net iemand diagnoseer en besluit dat daai persoon het 'n afhanklikheidspersoonlikheidsversteuring en dan nou probeer om hulle volgens te hanteer. Ek dink, mense moet altyd dat professionele mense enige iemand diagnoseer, maar ons wil hê mense moet meer inligting hê, want dit is belangrik om te verstaan hoe werk persoonlikheidsversteurings en wie wat en hoe. So ek sê baie dankie aan jou, Anton, en ek sê dankie aan almal wat saam gekyk het. Onthou my gesprek te deel, mens weet nooit wie het nodig om het vandag te sien nie. Julle moet 'n lekker dag verder hê en onthou, kyk mooi na jouself.